Shanna, weet jy, ek sukkel met die assignment. Ek kom net nie reg. Dit is diep swaar. Wil jy my net asseblief help? Asseblief tog. Hierso. Describe the learning resources you use for the HIV/AIDS presentation from the previous unit standard. Wat het julle in die vorige unit standard gedoen? Ek weet ek het nie gefokus daai tyd. Ek was, weet jy, Maar dit is ek kom vra vir hulp by my en jy fokus op hoe werk jy. Like, what's the use? Oh, maar jy mos nou klas met skool, jy weet wat aangaan. Toe dink ek kom vra jou eers mos nie of big deal of is dit so 'n big deal? Nee, is glad nie so 'n big deal nie. Maar ek weet nog nie wat het julle in die vorige assessment gedoen nie. Maar jy het ook die goed gedoen op skool. Ek is al 7 jaar terug klaar met skool. Hoe sal ek nou weet? Jong, los die werk. Vertel my eers, hoe gaan dit met jou en waar is die kind? Ek sien hom dan nie. Kies vol stories. Kies baie vol stories. Ek het nie gekom vir skoolwerk Hy nie. wil ons maar net weet hoe gaan dit met jou en die kind op. Maar nee, sy is alright. Sy is nou by haar pa op die oomblik. Ek ken nie wat se plan het hulle gemaak nie. Weet jy, en daai kind. Ja, ek dink hulle is na haar ouma se huis toe. Sien jy? Nee, Denzel is mos 'n pa wat omgee vir haar kind as hy hom naweke ook eintlik kom haal. Is te veel stories. Hoe wat sê jy wat omgee vir haar kind, maar anyway nee, hy is 'n pa net 1000. Weet jy, die co-parenting doen my so goed. Ja, die ou is maar net daar. Kry die meisie nie wat ek weet haar die vir my gelos het. Hallo, jy wil tog net En ek het gedink- klink. En ja, en ek het gedink nee, hy sal miskien aanbeweeg en ek het like letterlik sy stoep gevee. Jy verstaan wat ek bedoel? Ja. Ja, ek het sy pad opgemaak vir meisies en goed. Nee, maar ek is die enige kallie so. Ek het dit reg gekry. Hoor jy? Maar hy verkies seker maar sommer net om nie in 'n verhouding te wees nie, wie weet. Shanna, weet jy wat? Is baie min wat 'n mens sulke goeie paans kry. Ja, ek is baie bewus daarvan, my vriend. Het ek ook gewys die fotoshoot wat hulle twee opgegaan het. Kom ek kyk hier nou weer Ai, mense sal sweer die is hierdie man se vrou. Hy is seker maar net baie lief vir sy kind. Wow, dis gorgeous, jo. Dis hoekom ek sê, hy is 'n goeie pa. Jy het die regte keuse gemaak en ek weet nie, maar in vandag se lewe kry jy nie weer sulke paans wat so omgee vir hulle se kinders nie. Nee, jy kry, jy moet net jou kind se paar regkies. Is wel min, maar is mooi nee. Dis Kyk, oulik. en hy het gebetaal vir haar hare ook. Kan jy dit glo? Wow. Hulle het naels ook op. Hoor jy, dis oulik. Waar is jou barbecue, man? Okay, maar genoeg daarvan. Ja, my maat, alles in die lewe werk jy uit nie, maar ek is net bly vir die pa wat hy vir ons se kind is. Ek is baie bly, ek is dankbaar. Au, Denzi. Au, oi, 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 oi. Jou droë hond, waar was jy? Nee, my broer, jy wil nie weet nie. Hoe dink jy, waar was ek gewees? Kyk, waar? Dat is tog nie wat ek dink nie. Ah, jy sê mens, hoe kan jy weer belang in vrou nie? Maar jy weer by die kerk. My broer, ek was hier by die huis gewees. Ag tog, ek was hier, ek het geroep, jy was hier, die deure was toe, die ligte was af. Waar was jy, broer? As jy seker, jy was by die regte huis. Jong, hou vir my nou jou stupid laat klink. Ek was hier, die ligte was af, die deure was toe. Praat, hou op. Oké. Hey broer, ken jy hy kind met die lang swart hare? Wat sê jy nou? Hy kind wat die onder bly, Melisha. O, Here nee. Moenie vir my. Hoe? My broer, ek het getol met hy kind. Oh, kan dit wees? Dankie Here. Weet jy, ek het so gebid vir hierdie dag, ou seun. Maar dankie Here. My broer, ken jy wat? As baie ouens wat hy kind soek hier buitekant. Ek is mos nog nie een van hulle nie. Maar hy kind, hy het krip hulle almal. Nee, ek was nog nooit gelaat krip van haar nie. Ja. Ja. Hoe het jy daar reg gekom? Jy hoef nie te weet, kyk. Vertel my die storie man, ons gaan later oor hy praat man. Denzel, Mia is wakker. Oké ma. Kom tel haar op voor sy van die bed afval. Bra, kyk, ek is nou by jou net. Nadia, Melissa, ek het jou suster gevra. Waaroor? Hoe bedoel jy waaroor? Oor die funfair. Sy is die afgelope tyd so besig. Ek het nog nie by die uitgekom nie, maar sy is nou hier by die huis. Ek sal haar nou vra. Is hy? My liefste suster. O, nou is ek my liefste suster. Wat wil jy nou hê? Ek wil jou iets vra, maar Voor ons by daai kom. Waar was jy gisteraand? En hoekom glo jy so? Nee, moenie vir my vra waar was ek gisteraand. Is jou skoolwerk klaar? Ek wil mos maar net weet, moenie worry oor my skoolwerkie. Okay, kom ek sê jou. So, gisterand was ek op 'n date gewees met Denzel. Denzel wie? Denzel wat 'n kind het. Ja, wat is nou daarmee? Hy het die oulikste dogtertjie, haar naam is Mia. Sy is so cute. Sy is adorable. Praat sy van Mia, my suster se kind. Vry sy met Denzel. Ek kan dit nie glo nie. Ek moet onmiddellik my suster gaan vertel. Jy het vir my gesê jy gaan nooit met ouetjies vir wat kinders het nie. Ja, ek weet ek het so gesê, maar dis net iets omtrent hom. Hy is so gefokus en hy weet wat hy soek in die lewe en dit is presies wat ek wil hê. En ek sien myself in sy lewe. En ek sal natuurlik lief wees vir sy dogtertjie. Ja, maar in elk geval, jy wil my iets gevra het. Wat is dit? Ek en Melissa wil na die funfair toe gaan vanaand, maar ek wil eers hoor of jy nie vir my paar sente het nie. Ja, okay, ek sal dit nou vir jou gee. Ek is reeds haastig. Ek gaan ook iewers. En toe gaan jy? Moet ek jou sê? Vertel my. Ek wil mos ook weet. Okay. Ek ontmoet vir Denzel by Andy's Place. So dit is waarna ek toe gaan. So ja, dan moet jy ook geniet. Jy moet ook jouself geniet, jy en Melissa. Dankie. So ja. So sy gaan saam met my suster se kind se pa na Andy's Place toe. Ek kan nie wag om my suster te vertel nie. Bring maar my sakkie, dan mos ek is 'n miljonair. Bring my sak dat ek jou die geld gee. Jy koop die verkeerde goed. Dankie. Wag eens nog. Jy kom ook nie laat nie. Dis reg so, my suster. Nadia, kom ons gaan sommer nou. Ek wil nog by die huis wees om vir my ook klaar te maak. Dis reg so, my suster. Geniet julle dit. Ek wil nou enige tyd loop. Dankie. So. Ek voel alweer motherless, asof ek nie kind het nie. Jy kan glo aan my lang bekkie, mami. Hey, boelige kind, kom ons gaan hulle. Kom ek gaan hulle. Jy sal kom. Ja, obviously. Hi julle. Nou, hoe gaan dit met jou blom? Alright, skatjie. Ek het nou vir haar gesê ons gaan gou vir Ria gaan haal, nee. Julle gaan mos by die huis wees. Nee, ons gaan nie by die huis wees nie. Ons het ook ander planne. Nadia, wil jy my nie in die kamer gaan laat? Dis reg so, Melissa. My suster, daar is iets wat ek jou moet vertel. Het is so interessant dat jy eintlik vir Nadia kamer toe stuur. Is Denzel. Wat van Denzel? Ek was baie jammer om die aan jou te breek, maar Denzel het 'n nuwe meisie. 'n Nuwe meisie? Nee, dit klink nie soos Denzel nie. Hy is dan nou op pad na Andy's Place toe saam met sy nuwe meisie, Melisha. Melisha? Oudste suster. Kan jy van die dame wat so praat? Ja, sy. Andy's Place. Wat? Hy het tyd vir vroumense, maar hy kan nie eers tyd maak vir Mia nie. Die slegte ding. Shana, hoe kan jy nou wil sê Denzel is sleg? Jy het hom maar nou so goed gemaak. Wat gaan nou aan? Moenie nog op my nerves werk asseblief. Ek dink support hier is genoeg. Jy soek net 'n klomp probleme. Wat gaan aan? Asseblief, dis nie jou saak, dien nie. Bepaal vir jou en doen jou skoolwerk klaar. Dankie dat jy my gesê het. Ek is nou op pad. Nou moet ek my skoolwerk klaar maak. Jy gaan maar nou drama. Jy het nou aangegaan oor die man wat nie Is nie jou plekkie om te begin weer. Is nie jou plekkie. Hy het nou is nie jou plekkie. Is nie jou plekkie. Hy het die kind. Is my kind se pa en ek gaan vir hom sê wat ek wil vir hom sê. Maar as mos jy probleme as jy verhouding het, hy kyk na die kind, die kind gekom vat en na die kind gekyk. Kies wat as ek my stories maak, kom maar jy kan nie my skoolwerk doen nie. Bepaal my jou skoolwerk. Ek help jou reg. Moenie net met jou baby mama drama begin nie. Om te begin mee, wie is game vir my te sê? Ek is tog regtig die deel van hierdie drama nie. Anyway, gaan jy saam gaan of gaan jy bly jou skoolwerk doen? Ek gaan nou Engels luister. Ek gaan maar saam gaan, want net om op beklei jy en as niemand daar is. Shana! Wat is dit? Hou net op. Nee, maar ek kan tyd vir nou hier staan nie. Ek is so bly ons het ontmoet. Wat is jy besig? Waar is Mia? Mia is by my ma. Mia is by my ma. Jy kan hier staan en my kind by jou ma los. Is jou ma se kind hy? Is jou ma se kind? Ek praat met jou as jou ma se kind. Nee, is nie my ma se kind, is jou kind. My kind, soos jou kind nie. Is ek en jy se kind. Wat maak jy hierso? Begin weer. En dan maar wie is jy? Denzel, ek dink julle is nie meer saam nie. Wat is die nou? Wat is die? My skat. Ek weet nie wat gaan hier aan nie. Sy kom uit die bloute uit hoe vanaf en hier kom aangaan. Ons is weer saam nie. Uit die bloute uit. Ons is weer saam, ons vry nie weer nie. Ja. Jy kan hier staan, jy kan nie vir my so getreat het nie. Ek het hoe die man gemaak wat jy hier is, wat jy vandag is. Ek het hoe die man gemaak. En jy gaan nie 'n ander meid vat terwyl ek lewe nie. En jy dame, jy gaan weg van my man af bly. Jy gaan weg van my man af bly. Ek lag nie. So. Jy gaan nie Shana. Hoe kom dit jou aangaan? Jy los julle my. Jy moenie met my sit. Meisie, jy het mos jou beurt gehad. Nou wat is nou die probleem? Nou dat ek nou in sy lewe is, nou wil jy nou 'n sien kom maak. Wat is dit? Wie is game vir my te kom sê, die is my kind se pa en jy gaan nog heeltyd by my bly. Dis wat jy nie van weet nie. Vroumens, nou jy gesê, ons vry nie weer nie. Ek weet nie wat kom soek jy hier nie. Dat ek jou weer by my man kom kry en dat ek vir jou weer by haar kry. Ek maak julle mors toe, julle ken my nie. Shana, kom ons gaan net asseblief. Julle ken my nie en my kind. Jy bly sommer weer van my ja gemors. My skat, ek is jammer oor wat nou hier gebeur het. Denzel, weet jy wat? Die baby mama drama wat nou hier gebeur het. Ek sien nie kans vir dit in my lewe nie. So ek dink dit is maar beter ons sien nie weer mekaar nie. Ek is jammer, maar dis oké. My skat, asseblief. Denzel, asseblief. My skat. Beter so. Ja.